Saam met my deur die vallei. Prys die naam van die Here. Jesus. Ek weet dit is nou moeilik. Jy verstaan miskien nie nou nie. Halleluja, prys die naam van die Here. Ek dink ons kom al van Vrydag aand af. Juffrou Media se tema was "The battle is not yours." Halleluja, pastoor Cyril sê dat toe Petrus sy oë van die Here afhaal, en toe sink die man van God. Halleluja. Prys die naam van die Here. Ek dink daar gaan gister verskillende getuies uit. Soveel so, halleluja, dat juffrou Anna sê sy sit vir 24 jaar fight sy 'n battle. Maar juffrou Media sê the battle is not yours. Halleluja. Evangelis Rus Vanessa noem die ding dat haar omstandighede, haar probleme, haar kinders, haar getuies sy af staan soos 'n Goliat. Halleluja. Mighty God. Lerares Jantjies noem, halleluja, dat sy moet op die hof verskyn. Sy weet nie hoe sy dit gaan maak nie, soveel so dat dit voel sy wil in depressie gaan. Maar die battle was nie haar nie. Prys die naam van die Here. 'n Verskillende getuies gaan uit, halleluja. Prys die naam van die Here gister. Halleluja, en juffrou Kouter kom en sy sê, halleluja, daar is hoop. Met 'n sagte stem. Daar is hoop. Jy het al die battles het jy deur gegaan. Halleluja, lerares Daniels kom. Halleluja. En as gevolg van hoop kon sy daardie, prys die naam van die, daardie battle wat sy na hoeveel jaar wat sy weer raak loop, kon sy die battle in die oë kyk en sy seën haar battle. Halleluja. Vandag se tema: The battle is over. Dis die laaste dag en die battle is over. Prys die naam van die Here. Halleluja. Vat dit vandag vir jou. Vat dit vandag vir jou. Dis 'n profetiese woord. Jou battle is oor. Jou battle wat jy gestry het. Jou battle is verby. Halleluja. Prys die Here. My God. Jesus. My skriflesing kom vandag uit Rut. Prys die naam van die Here. Rut 1 vers 19. En hulle twee, dis nou Rut en Naomi. En hulle twee het op pad gegaan totdat hulle in Bethlehem gekom het. En toe hulle in Bethlehem kom, het die hele stad, die hele Bethlehem Judea, het in opskudding gekom toe Naomi daar aankom. En die vroue sê, "Is dit nie Naomi nie?" Maar Naomi sê, "Noem my nie Naomi nie. Noem my Mara. Want die Almagtige, hy het my bitterheid aangedoen." Tot sover. Halleluja. Nou alvorens jy die skriffie, die drie versies wil verstaan, moet jy die verhaal ken van Naomi. Jy moet weet waar vandaan Naomi kom. Halleluja, prys die naam van die Here. Naomi en haar man besluit. Niemand het hulle opdrag gegee nie. Die Here het nie met hulle gepraat nie. Maar hulle twee maak die besluit. Daar is 'n hongersnood in Bethlehem, Juda. Bethlehem is die huis waar Jesus gebore is. Maar Naomi en haar man verlaat die huis van die Here. Omdat daar hongersnood was. En hulle gaan vestig hulle. Halleluja, in die Moabitiese gebied. Prys die naam van die Here. En in daardie gebied verloor Naomi haar man. Haar twee seuns. Prys die naam van die Here. Maar Naomi kry 'n skoondogter wat aan haar sy staan, Rut. Halleluja, en Rut beweeg saam Naomi terug na Bethlehem toe. Naomi besluit sy gaan terug na die huis van die Here waar vandaan sy kom. En Naomi sê, noem my nie Naomi nie, want die Almagtige, hy het my bitterheid aangedoen. Prys die naam van die Here. En het die Here nie Naomi opdrag gegee nie, maar net die feit dat Naomi se naam volgens Hebreërs, halleluja, sweetness, delightful, pleasant, beteken die naam Naomi. En Naomi gewaar, sy is nie meer soet nie, sy is bitter. Halleluja. Sy het seer gekry. Halleluja, prys die naam van die Here. Maar wat Naomi nie weet nie, die plan, halleluja, van die Here. Want uit Rut het haar skoondogter word Obed gebore. Jesus, die seun, halleluja, die oupa, prys die naam van die Here, die oupa van David. Naomi het nie die plan van die Here geken nie. Halleluja. Maar Naomi het gevoel sy het bitter, sy het seer gekry. Maar daar was 'n plan daarachter. En die Here, halleluja, prys die naam van die Here. Somtyds is jy so bitter, verbitter teenoor die Here. En die Here sê my vandag, jy het in die kerk gesit, maar jy het jou rug op die kerk gedraai. Halleluja, want die kerk het jou seer gemaak. Jy het verbitter geword. Jy het afvallig geword, wat Maar die Here sê vandag, halleluja, hy ken jou plan, hy ken sy plan wat hy het met jou lewe. Soos met die van Naomi, al het Naomi nie verstaan nie. Maar daar is 'n plan, halleluja, agter jou seer kry. Daar is 'n plan agter jou bitterheid, halleluja. Daar is 'n plan wat die Here in sy skatkamer vir jou het, mama. En jy wat my vandag by die huis sit, halleluja. Jy sit daar, want jy het weggeraak van die Here af, omdat jy seer gekry het. Die apostel het jou seer gemaak, halleluja. Die ouderling, halleluja, het jou seer gemaak. Maar kom vandag na die Here toe. Kom na die Here toe. Is net die Here wat jou bitterheid kan wegneem. Is net die Here wat jou seerplek gesond kan maak. Mamas, kom na die Here toe. Jy sit in jou huis en jy hoor vandag. Die Here klop vandag by jou